Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na Jesus' gesprekke en besonder met die Emmausganger wat worstel met die opstanding van Jesus. Hy is verward, hulle is verward oor wat vrouwe gesê het, disciples gesê het. Hulle loop hopeloos weg van die story af en Jesus wil hulle terugkry in Jerusalem, terugkry in die bonhol van gelowiges wat kragtig glo. Maar kom ons lees. Lukas 24:25 sê Jesus vir hulle, toe sê Jesus vir hulle, o, hoe sonder begrip en traag van hart is julle om alles wat die profete gesê het te glo. Ek hou van die twee goed wat Jesus aan mekaar koppel. Hy sê, hoe sonder begrip, begrip is jou verstand, jou intellek, ons gaan nou daar praat, en hy sê, hoe traag van hart, jou hart is jou emoties, jou gees, jou gevoel, en Jesus combineer die twee, hy sê, hoe sonder begrip is jy, en hoe traag van hart is jy. Kom ons praat man to man. Ons leven bestaan uit een van die twee. Ons is of kwaai intellectuele, redenerende, intelligente wezens, wat sê goed moet sin maak. Goed moet klop, ABC, sommetjies moet klop. Jy maak intelligente besluite vir jou leven, vir jou toekomst, jy kyk na die nuus, jy kyk na die media, jy kyk na ekonomie en jy gebruik jou verstand as jy besluite neem. Dan is al van ons wat emotionele mense is, wat na die hart kyk, ek voel nie reg nie, ek voel onveilig, ek voel hierdie ding werk nie, ek voel iets wat gebeur. Min van ons kry het reg om die twee te combineer. En Jesus kom doen het. Hy sê, julle ongeloof lê of in jou verstand, of in jou hart, of in al twee. So, is het, is jy een intellectuele ou wat moeilik glo, weens jou intellect, sikkel jy om te glo, weens jy voel nie om te glo nie. Jy hoor die stories, jy hoor die evangelie, dit maak vir jou sin, maar jou hart, so waar lê jou krisis? Dalk lê jou krisis in al twee. Wat is die antwoord? Wel, as jy intellectuele mens is, moet jy gaan waag in die emotionele kant en net begin glo. As jy glo mens is wat wacht tot die gevoel kom, moet jy die gevoel een kant skuif en sê, maar hier is die feite, Jesus het opgestaan. En jy moet jouself gaan challenge, waar lê jou uitdaging? My uitdaging is in die intellectuele kant, goed moet sin maak, bestuur is vir my wit en zwart besluite, ons toekomst van ons land is wit en zwart besluite wat ek kan lees en verstaan. Ek moet naar my hart toe gaan en sê, wat sê jy? Dalk is jy anderster as ek, maar een van die twee. Moet jy gaan kyk, is ek een hartsmens, is ek een intellectuele mens? En kom ek vat al twee naar die Here toe en sê, wek geloof op, binnen in my. Kom ons bid het saam. Hemelse Vader, dank jy dat jy ons so goed ken. Jy weet precies waar is my uitdagings, waar is my hindernisse tot volle geloof. Dalk in my intellect, dalk kan ook als uitredeneer, of dalk in my hart, hoe ek net wil voel, en as ek nie iets voel nie, doen ek het nie. Help ons, Here, kom ons ongeloof tegemoet, of het in die verstand is, of in die hart is. Kom ontmoet ons waar ons is, en versterk ons geloof, dat ons U kan volg, voluit volg, met ons hele leven. Dank jy daarvoor, in Jesus naam. Amen. Ek wil jou nooi, moor ons eredienste, ons praat oor krag, en een leven van krag, so volg het saam met ons, ons stream dit, of kyk op die SABC 2. Goed gaan, sien jou weer.